Dis op van my hart om volgens met jou 'n woord te deel. Ons gaan in 'n Jesus-reeks in. En dan gaan ons 'n Heilige Gees-reeks in vir Hemelvaart en vir Pinkster en soos dat ek net stil word vir oggend en gisteraan, is ek so bewus van die Here se teenwoordigheid, so bewus van wat aangaan in die wêreld, in ons land, in kerke. En ons opwondend in my hart vir dit wat voor lê, hierdie seisoen wat vir ons voor lê. Wie weet dat die grootste gebeurtenis in die wêreld het plaasgevind laasweek en ons het die voorreg gehad om dit te vier. Dit het nie laasweek plaasgevind, ons het dit laasweek gevier. En dit is regtig my gebed vanoggend dat jou hart sal oop wees om te ontvang dit wat die Here wil doen. Sien ek net nodig om spasie te maak vir die Heilige Gees om met ons te gesels. Spasie te maak om in ons harte te kom vestig, in ons gedagtes te kom vestig. En partykeer kies ons om hom uit te laat in hierdie besige tye van ons lewe. Partykeer is dit net makliker om te beweeg, om in 'n roetine te kom, om aan te gaan. Gebruik hierdie oomblik vanoggend, soos wanneer jy op 'n ver pad ry en jy stop vir 'n breek, waar jy net reflekteer. Gebruik hierdie oomblik om te reflekteer op dit wat die Here vir ons gedoen het. Op sy seun Jesus, maar ook dit wat vir ons voor lê in hierdie seisoen. En ek wil vinnig so hierdie oomblik gebruik om net ons aanlyn gehoor te verwelkom, baie welkom. My gebed is dat die Heilige Gees ook die naprediker van hierdie woord in julle harte sal wees, dat julle sy teenwoordigheid sal ervaar. Ons gesels vanoggend oor 'n tema, waar Jesus stop. Waar Jesus stop. Wie van julle stop by stopstrate? Wie van julle stop by stopstrate net sekere tye? Kom jy hand opsteek. Wie van julle stop net wanneer jy nie laat is nie? Wie van julle stop glad nie? Ons is nou aanlyn, so wie hand hoog opsteek nie. Ek het nou die dag met iemand gesels. Maar ons het partykeer sommer in 'n gewoonte kom en dan voor jy oë uitvee, dan het 'n stopstraat nie meer 'n stopstraat in jou lewe geword nie. Dan is dit sommer 'n toegee teken, daar staan stop, maar ons gee toe. En ek besef dat partykeer gebeur dit ook in ons lewens. Wanneer ons kies om reël weg te beweeg van sekere standaarde, wanneer ons kies om weg te beweeg van goed wat ons sien, wat ons verstaan, wat ons leer, dan word dit net 'n roetine. En dit wat nie reg was nie, het nou vir ons oukei geword, want ons het dit net lank genoeg gedoen. En hierdie oomblik vanoggend beleef ons Jesus, en die woord sê, waar Jesus stop. Waar Jesus stil staan vir 'n oomblik, en ons gaan kyk wat die woord sê, maar ek wil vinnig net teruggaan oor wat ons gesels het laasweek en die week voor. Dit is 'n fondasie vir die van julle wat nie hier was nie. Ons het gesê, daar's oomblikke in die wêreld wat die mensdom verander, maar daar's oomblikke wat die wêreld transformeer. En die opstanding was een van daai oomblikke. 'n Oomblik waar ons kon sien dat God se woord lewend is, dat dit waar is, dat dit magtig is, dat dit ons vry maak, dat dit lewe bring. Die opstanding van Jesus was net 'n oomblik in geskiedenis nie, hallo kerk, dit was 'n oordrag van krag, 'n nuwe werklikheid vir elke gelowige, 'n nuwe werklikheid vir ons wat deel in die liggaam van Jesus Christus, van die van ons wat deel en sê, ons kies Jesus as ons verlosser en ons saligmaker. En dan sien ons 'n oomblik in hierdie dag, hierdie Sondag, waar ons al die hartseer beleef het, al die wanhoop beleef het, en die vraag is as volg, waarom soek julle die lewende by die dooies? Hy is nie hier nie, hy het opgestaan. En ons het vasgemaak laasweek dat ons nie ons advies soek in wêreld so goed nie, ons vrede is nie in ons besittings nie. Dis vas in wie Jesus Christus is, die koning van alle konings. En die vraag het gekonfronteer, dat het 'n geestelike skudding gebring in daai oomblik. Ons het gesê, ons sekuriteit is nie in mense se goedkeuring nie, en ons oplossings is nie in tradisies of denke nie. Die klip was weggerol, hallo kerk, nie sodat Jesus kon uitkom nie, want ons sien later dat hy sommer deur die mure kon by sy disippels staan. Die klip was weggerol sodat ek en jy kon inkyk en getuig dat die koning opgestaan het, dat Jesus lewe. En in hierdie voorbereiding praat ons oor 'n Jesus-reeks, daar waar Jesus, ons nie net Jesus ontmoet nie, maar Jesus herbeleef, weer en weer, die koning van alle konings. En dis my hart vanoggend, dat ons harte sal oop wees om te ontvang dit wat die Heilige Gees doen in hierdie oomblik. Nie net om vanoggend oor Jesus te leer nie, maar om hom werklik te ontmoet. Sien, ons kan lees oor Jesus in die woord van God, ons kan praat oor Jesus by sal, ons kan praat oor Jesus in die kerk, maar daar is 'n oomblik in ons lewens waar ons hom werklik moet ontmoet. Daar is 'n oomblik waar daar verandering plaasvind, waar goed skuif in ons lewe. En hier's 'n oomblik in Johannes 5 vers 1 tot 13,
Ons gaan saam lees, dit sê, hierna was daar weer 'n fees van die Jode, en Jesus het daar voor Jerusalem toe gegaan. By die skaappoort in Jerusalem was daar 'n bad met die Hebreëse naam. Ken julle hierdie bad? Ken julle hierdie bad? Dit het 5 pilaargange gehad, waar daar baie gestremdes gelê het, blindes, krepeles, lammes, en onder hulle was 'n sekere man, wat al 38 jaar lank siek was. En Jesus het hom sien lê, en geweet, dat hy al baie lank siek was. En toe vra Jesus vir hom, wil jy gesond word? En ek wil volgens net konteks bring, die woord sê, daar was 'n fees, en daarom moes Jesus Jerusalem toe gaan, en in Deuteronomium 16 vers 16 lees ons, dat daar 3 feeste was in hierdie tyd. Daar was 'n rede hoekom hulle moes beweeg as Joodse mans. Een was die Paasfees, die Pinksterfees, en ook die Hittefees, wat eintlik die tabernakel was, die tyd van die tabernakel, daar was 'n fees, en ons weet nie in hierdie spesifieke teks wat se feest dit was nie. Die Bybel sê nie vir ons nie. Ons weet dis een van hierdie 3, en dis hoekom Jesus moes beweeg, en hierdie oomblik vind plaas. Sien, Johannes se bedoeling was om Jesus se krag, sy genade en sy gesag te wys, selfs op 'n Sabbat. En die fees word nie vir my en jou genoem omdat dit nie belangrik is nie, want die fokus hier is nie op die kalender, hallo kerk nie, die fokus hier op 'n koning wat inbeweeg in 'n oomblik. Die fokus is nie op wat besig is op die kalender, op die Joodse kalender by die tyd nie. Die fokus is dat die seun van God, dat Jesus hier is en dat iemand se lewe gaan verander. Dat daar 'n oomblik is waar ons genade gaan sien, krag gaan sien, gesag gaan sien. En hier's wat Johannes vir ons probeer skryf. En dan gaan dit verder in vers 7 en sê, die sieke het hom geantwoord, meneer, ek het niemand om my in die bad te sit, as die water in beweging kom nie. En terwyl ek aansukkel, gaan iemand anders voor my in. Sommige weergawes van Johannes 5 is daar nie die einde van vers 3 nie, en daar is ook nie 'n vers 4 nie. En dan sien ons dit later in ander vertalings, sodat vir ons kan konteks gee van wat in vers 7 gebeur. So in die oorspronklike Grieks is hierdie gedeelte, wat ons het nie vanoggend gelees nie, dis nie daar nie. Maar in daai gedeelte sê dat 'n engel gekom het en die bad geroer het. Maar in die oorspronklike teks is dit nie daar nie. Ons sien dit later as 'n voetnoot om vir ons konteks te gee oor presies wat hier gebeur in vers 7. Die sieke het hom geantwoord, meneer, ek het niemand om my in die bad te sit as die water in beweging kom nie. En terwyl ek aansukkel, gaan iemand anders voor my in. Dis 'n interessante gedagte hier is dat nêrens in die woord sien ons dat engele water beweeg vir energie nie. Ons lees van hierdie storie, ons hoor dit, maar nêrens anders in die woord sien ons dit nie. Ons sien wel dat Moses 'n bronslang opsit en vir hulle sê, kyk op en genesing vind plaas. Ons sien wel dat Naaman genees in die Jordaanrivier, want die profeet spreek 'n woord in gehoorsaamheid. Ons sien wel genesings plaasvind onder gehoorsaamheid, onder die woord van God, maar nêrens omdat engele energie in water inbring nie. En dit laat my dink oor hierdie storie en hoe hulle dit skryf en hoekom hulle dit so skryf en wat beteken dit vandag vir my en jou, hallo kerk. Sien, eerste in, eerste uit. Eerste in, eerste bedien. Klink hierdie vir jou reg in die kerkwêreld vandag, in die huis van Jesus Christus. As jy eerste inkom, word jy eerste bedien. Klink dit vir jou reg om te sê dat die sterkste onder die swakkes sal eerste genesing ontvang? My pa het altyd gesê, in die land van die blindes is die een-oog koning. En ek lees hierdie skrif in hierdie teks en dit begin in my hart werk en sê, maar dit maak nie vir my sin, Here, hoekom sal ons in hierdie oomblik 'n geval sien waar U kom, deur U engele die water beweeg, sodat die wat eerste daar kom, die wat die sterkste is onder die swakkes genees sal word? En daar's konteks rondom hierdie beweging. Sien, vir 400 jaar was daar stilte. Vir 400 jaar voor hierdie oomblik aanbreek in Johannes 5 was daar stilte. 400 jaar. En dan gebeur hierdie oomblik. Geen wonderwerk word verrig nie. Ons sien wel Johannes die Doper wat kom om 'n pad voor te berei vir die seun Jesus, die seun, die Messias. En dan begin hierdie konteks. 400 jaar later. En vers 8 sê, en Jesus sê toe vir hom, staan op, tel jou goed op en loop. En oombliklik het die man gesond geword, sy goed opgetel en geloop. Dit was 'n Sabbatdag, die Jode sê toe vir die man wat genees is, dis 'n Sabbatdag, jy mag nie jou goed dra nie.
Maar hy antwoord hulle, die man wat my gesond gemaak het vir my gesê, tel jou goed op en loop. Hulle vra hom toe, wie is die man wat vir jou gesê het, tel jou goed op en loop? Die man wat gesond geword het, het egter nie geweet wie die man was nie, want Jesus het ongemerk weggegaan, omdat daar 'n klomp mense op die plek was. En ek wil 'n paar punte in jou hart vasmaak vanoggend. Jesus kom by hierdie oomblik aan, 400 jaar se stilte. 'n Pad wat voorberei is vir 'n Messias wat kom, om 'n wonderwerk te doen, om krag te wys. En baie keer word die vraag gevra, maar hoekom het Jesus net hierdie man genees? Hoekom het Jesus nie almal daar genees nie? Sien, Jesus het gekom in hierdie oomblik om te wys dat hy die genesing is, dat daar nie krag in water is, maar krag in sy naam. Ons sien Jesus sê, vat jou goed, staan op en loop. Nêrens sien ons Jesus help hom in die water in nie, nêrens sien ons Jesus die water roer nie. Jesus sê, staan op, vat jou goed en loop. Jesus is hier, die genesing is hier, die weg, die lewe en die waarheid is hier. 'n Nuwe seisoen breek aan in hierdie oomblik en Jesus doen 'n wonderwerk. Maar hier's 'n gedagtepatroon wat gebreek moet word onder die mense in daai oomblik. 'n Vasgevangene stelsel, 'n kompeterende prestasiesisteem vas aan valse hoop. Wanneer ek net eerste kan inkom, sal ek genees. Wanneer ek net gehelp kan word, wanneer ek net. En baie keer kom die kerk op so 'n plek waar ons kompeterend, prestasie gedrewe word. Wanneer ek net langer genoeg bid as die ou langs my, wanneer ek net meer by die kerk is as hy, wanneer ek net aktiwiteit met intimiteit in my lewe kan vervang, dan gaan die Here deurkom vir my. Dan gaan die Here sê, maar dis nou jou tyd, dis nou jou seisoen, staan op en loop. Niets wat gebeur. Die Here vra spesifiek hierdie vraag vir hom, Jesus, en dit sê, wil jy gesond word? Wil jy gesond word? En hy begin nie deur vir Jesus te antwoord ja nie. Hy begin deur die storie te vertel oor hoekom hy nie in die water kan kom nie. En ek wonder baie keer as die Here vir ons vra, wil jy gesond word? Wil jy in hierdie nuwe seisoen van jou lewe inbeweeg? Wil jy die drome wat in jou hart is gaan vasmaak? Wil jy in geloof beweeg? En voor ons sê ja, begin ons eers met die storie oor hoekom ons nie kan nie. Oor hoekom dit vir ons gemaklik is om net te wees waar ons is. Sien, party van ons wil nie gesond word nie, party van ons wil nie in die volgende seisoen ingaan nie, party van ons wil nie in geloof beweeg nie, maar dit is net vir ons te gemaklik waar ons is. Sien, wanneer ek net op 'n Sondag kerk toe kom, wanneer ek net al hierdie boksies tik van die aktiwiteite, is ek okay, maar diep in jou hart is daar 'n brand, diep in jou hart is daar verlange na 'n aanraking deur Jesus Christus, sodat sy krag in en deur jou kan beweeg. En die vraag is, wil jy gesond word? Wil jy in hierdie nuwe seisoen van jou lewe inbeweeg, of wil jy nog 'n verskoning uitdink oor hoekom jy nie kan nie? En ek was verlang in my hart met daai vraag gekonfronteer. Partykeer is dit vir ons makliker om net stil te word, net agter die skerms te beweeg. En te sê, ek gaan hemel toe. Ek het my hart vir die Here gegee. Ek wil vanoggend oor jou verklaar dat daar 'n nuwe seisoen is, 'n nuwe seisoen in jou lewe, een wat vas is aan jou roeping. En hoop is nie 'n ontsnapping uit jou realiteit nie, dis 'n anker in. En die hoop Jesus Christus hier was nie 'n ontsnapping uit sy realiteit nie, maar 'n anker in. 'n Anker in dit dat Jesus Christus daar is, dat die woord waar is. En dat daar 'n nuwe seisoen aangebreek het vir die kerk. Sien, sy wonderwerk bring nie net vryheid nie, dit trek onmiddellik die aandag van godsdiens en weerstand. Hulle kerk, die eerste ding wat gebeur na hy 'n wonderwerk ontvang, is die godsdienstiges kom. En sorry, maar dis 'n Sabbatdag, jy kan nie jou mat optel en beweeg nie. Hy het vir 38 jaar daar gelê, en ek wil hê jy moet hierdie prentjie sien. Kan jy gou dink aan diegene daar binne van hoe dit lyk? Siektes, 38 jaar. Hoop om in 'n bad te kom sodat hy gesond kan word. En in 'n oomblik kom Jesus daar aan en hy sê, wil jy gesond word? Vat jou goed en loop. Die eerste ding wat hy ontvang na sy wonderwerk is kritiek. Die eerste ding is godsdiens wat 'n aanklag bring en sê, maar dis 'n Sabbatdag, jy kan nie vandag hier opstaan en loop nie. Sien, Jesus het hom gesond gemaak, maar godsdiens het hom ondervra. Want godsdiens fokus op wat jy dra, maar Jesus fokus op wat hy gedoen het. Sien, Jesus fokus aan 'n kerk op wat hy gedoen het, want hy het uit die graf uit opgestaan. Want hy het gesê, ek sal my gees uitstort, om vir jou helper te wees, om vir jou 'n trooster te wees in hierdie seisoen. Hy het gesê, ek sal my gees vir jou stuur wat jou lei. Hy het gesê, ek sal my gees vir jou stuur wat op jou hart sal bly. Maar die wêreld het gesê, jy moet eers by die water uitkom. Die wêreld het gesê, jy moet kompeteer en presteer.
Die wêreld sê kompeteer, Jesus sê ontvang. Die wêreld sê presteer, Jesus sê ontvang. En ek wil vanoggend hierdie hart in jou woord vasmaak. Dis nie 'n seisoen om te kompeteer nie, dis nie 'n seisoen om te presteer nie, dis 'n seisoen om te ontvang wat Jesus Christus vir sy kerk het. Ons sê God bou sy kerk. En wanneer ek en jy nie toelaat dat Jesus die fundament word van hierdie kerk nie, van die kerk word nie, dan bou ons met die gawes en prestasie van mense. Wat kan ek doen? Hoe goed kan ek preek? Hoe mooi kan ek lyk? Hoeveel goed kan ek by mekaar sit? Hoeveel mense kan ek saamtrek? Hoor my hart vanoggend. Ons beweeg in 'n seisoen waar ons die Heilige Gees moet toelaat om in en deur ons harte te werk, want daar's net een naam en dis die naam van Jesus. En die krag in daai naam is nie vas in jou prestasie nie, dis nie vas in wat jy kompeteer nie, dis nie vas in jou denke nie, dis nie vas in wat jy dink die waarheid is vir 38 jaar nie. Daar's lewe in Jesus naam. Ons moet nie so besig raak dat ek en jy die matte sien en die Messias mis nie. Gelukkig ons is partykeer so besig om vingers te wys vir die wat hulle matte wil optel. So besig om vingers te wys vir kerke en wat in kerke aangaan en wat hier aangaan in die land aangaan en wat in ons skole aangaan, dat ons die Messias mis, dat ons die wonderwerk in die oomblik mis. Wanneer Jesus jou oplig, sal daar altyd stemme wees. Die vraag is, kan ons harte stil maak en hom toelaat? Want sy woord is waar. Hy het ons reeds vooruit gegaan. Miskien is jy in 'n seisoen in jou lewe waar daar aanklag is. Miskien is jy in 'n seisoen in jou lewe waar jy reeds die wonderwerk ontvang het, waar jy reeds die Jesus oomblik gehad het, maar godsdienst is besig om 'n vinger te wys. Sisteme is besig om 'n vinger te wys. Wil jy vra vanoggend om jou hart oop te maak? Om Here toe te laat, om in deur jou te beweeg in die volgende seisoen van jou lewe, want sy woord is waar en sy woord dra gesag. Moenie jou genesing laat stil maak deur mense wat nog in godsdienst vasgevang is nie. Hallo kerk, ons het gesê intimiteit oor aktiwiteit. God is 'n God van liefde. Is ook 'n God wat hart het vir ons om intiem met hom te verkeer. Om sy hart te ken, om sy woord te ken, om sy teenwoordigheid te ken. Maar nie toelaat in hierdie seisoen dat godsdienstige denke jou dryf na kompetisie en prestasie en vals hoop nie. Daar's net een hoop en dis Jesus. Daar's lewe en dis net in een naam, die naam van Jesus. Die naam wat regeer bo elke ander naam. Die naam bo elke gesag, die naam bo elke mag. Het 38 jaar lank gewag vir iemand om by die water te sit. Maar een ontmoeting met Jesus het gedoen wat niemand anders kon doen nie. Een oomblik, een ontmoeting. Maar kerk, jou deurbraak lê nie in 'n stelsel nie. Jou deurbraak lê in 'n persoon. Jou deurbraak in hierdie seisoen lê nie in 'n stelsel nie. Jou deurbraak in hierdie seisoen lê in 'n persoon en daai persoon is Jesus Christus. Dis die naam bo elke naam. Die seun van God wat aan die kruis gesterf het, wat opgestaan het. Het sy bloed gegiet het, sy liggaam gebreek het, sodat ek en jy kan deel in hierdie nuwe verbond. Sodat ek en jy gelyk kan word deur sy Heilige Gees. Sodat ek en jy kan wegbeweeg van prestasie en kompetisie. Sodat ek en jy kan ontvang dit wat hy vir ons het, vir die seisoen wat voorlê. Die vraag vanoggend is nie wat dra jy nie. Die vraag is, het jy Jesus ontmoet? Die vraag is nie vanoggend, hoe lank wag jy al vir daai oomblik in jou lewe nie. Die vraag is, het jy Jesus ontmoet? Die vraag is nie vanoggend, kan jy of kan jy nie? Die vraag is, het jy Jesus ontmoet? Was daar 'n oomblik in jou lewe waar jy die mat kon optel, ongeag die kritiek, ongeag die seisoen, ongeag die wag, en kan sê, genesing is hier, deurbraak is hier, hoop is hier, lewe is hier, Jesus is in my lewe. Want ontmoeting met Jesus verander meer as 'n leeftyd van wag. En hulle kerk, wanneer ek en jy vas is in tradisie, wanneer ek en jy vas is in denke, wanneer ek en jy vas is in 'n wêreldstelsel,
wat sê, wanneer die water beweeg, moet jy eers inkom. Maar as jy vas is, dan word 38 jaar, 48 jaar, 58 jaar, 68 jaar. Daar's 'n oomblik in jou lewe wat alles verander het. Of daar's nog 'n oomblik in jou lewe waar dit vandag kan verander of nog moet verander. Sien 'n leeftyd se wag skuif in 'n oomblik, perspektief skuif in 'n oomblik toe Jesus die vertrek ingaan. En ek wil jou vra of ons as 'n kerk weer op daai plek kan kom waar ons spasie maak vir die naam van Jesus. Waar kan jy nie inkyk en vir almal vertel dat hulle nie hulle maatjies mag optel nie, want dit is Sondag. Waar kan jy nie inkyk en vir almal vertel hoe hulle dit beter kon doen toe hulle selgroepe gelei het, of hoe hulle dit beter kon doen toe hulle worship gelei het nie. Maar ek kan spasie maak vir die naam van Jesus, die naam bo elke naam. Kan ek en jy wegbreek van daai godsdienstige tradisie, wat sê jy moet kompeteer en presteer om voor te kom. Jy moet 16 klasse in public speaking bywoon voor jy mag preek. Amen. Nee. Daar's een naam, en dis die naam van Jesus. Daar's een Gees, en dis die Heilige Gees. En hy lei ons. Dis nie woord sê, die vrede van God sal die skeidsregter in ons hart wees. En dan kom daar bo-natuurlike vrede wat ek en jy vind in die skadu van God se heiligheid. Nie in die skadu van die wêreld se heiligheid nie. Nie in die skadu van wêreldse dinge nie. Maar in die skadu van sy heiligheid, die koning wat sy seun vir ons gestuur het, sodat ek en jy kan deel. Ek wil verder gaan in Lukas 10, vers 25, vers 37 sê ons, daar was 'n wetgeleerde wat aan Jesus 'n strikvraag wou stel. Hy staan toe op en vra, meneer, wat moet ek doen om die ewige lewe te verkry? Wanneer laas was hierdie vraag aan jou gevra? Ek lees hier en vir 'n oomblik se my hart gekonfronteer, meneer, wat moet ek doen om die ewige lewe te kry? Ek wonder as hierdie vraag vandag aan jou gevra word, hoe sal jy reageer? Wat is jou antwoord op hierdie vraag? As iemand vandag vir jou moet vra, meneer, mevrou, wat moet ek doen om die ewige lewe te verkry? Hoe sal jy reageer? Sal jy reguit punt na Jesus toe? Sal jy sê, daar's 'n seun, sy naam is Jesus, het aan 'n kruis gesterf vir jou sonde, en jy het hom nodig as 'n verlosser en saligmaker, want sien, Jesus doen nie dit nie. Jesus is die seun van God, hy staan in hierdie oomblik, maar hy punt hierdie man nie reguit na homself toe nie. Hy reageer deur te sê, Jesus sê vir hom, wat staan in die wet van Moses geskrywe? Wat lees jy daar? Hy antwoord, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel, met al jou krag, met jou hele verstand en met jou naaste lief hê soos jouself. En Jesus sê, jy het reg geantwoord, sê Jesus vir hom. Doen dit en jy sal die lewe verkry, maar die wetgeleerde wou homself handhaf en vra vir Jesus, en wie is my naaste? Jesus gaan toe nader daarop deur te sê. En ons gaan nou verder lees. En hierdie was 'n prokureur. Ken julle prokureurs? Ons het almal 'n goeie prokureur nodig. Maar sien, hierdie was nie 'n prokureur wat jy sou verdedig in die hof nie. Hierdie was 'n wetgeleerde prokureur wat die wet van Moses bestudeer het, wat Joodse tradisie bestudeer het, en sy werk was om seker te maak dat die Jode volgens daai wet optree. En hy kom na Jesus toe en vra vir hom, maar Here, hoe sal ek die ewige lewe bekry? En Jesus punt hom nie na homself toe nie, Jesus punt hom terug na die wet toe, Jesus punt hom terug na dit wat hy ken, en hier is hoekom hulle kerk, want God ontmoet ons net daar waar ons is, in ons oomblik, in jou vraag, in jou twyfel, in jou seer, kom die Here en hy ontmoet jou op daai plek, maar hy los jou nie daar nie. Daar kom 'n oomblik en daarop sê hy, daar kom 'n oomblik in ons lewe, daar's 'n oomblik in ons lewe waar Jesus ons ontmoet het op daai plek waar ons stikkend was, waar ons seer was, waar ons nie geken het nie, maar hy het ons nie daar gelos nie, dis hoekom ons vandag hier is, sê amen. En in hierdie oomblik sê Jesus, wat sê die wet van Moses? Jesus punt hom na wat vir hom bekend is. En ek wonder partykeer of ek en jy ook met daai sensitiwiteit beweeg wanneer ons met mense werk, wanneer ons met mense werk wat die Here nie ken nie, wanneer ons met mense werk wat vir ons vra. So is dit so maklik om te sê, kyk na my lewe. Ek het hom reeds ontmoet, dis maklik, aanvaar hom net. Hulle kerk wil vir in jou hart vasmaak dat daar party mense is wat nie
hulle nie jou oordeel nodig het nie, hulle het net 'n drukkie nodig. Hulle het net 5 minute nodig vir jou om by hulle stil te sit en koffie te drink, sodat jy hulle hart kan hoor. Sodat jy daai spasie, die wat sê die wet van Moses oomblik in 'n lewe kan identifiseer, en dan sal die Heilige Gees kom, en dan sal daar 'n pad wees, en vernuwing sal kom. Party van ons het net nodig om te hoor, jy gaan okay wees. Party het net nodig om te hoor, ek is lief vir jou, en ek sien wat jy doen, en ek waardeer dit. En dan wil jy my hart hoor volgend. Dis hierdie selfde tradisie, hierdie selfde sisteem, hierdie selfde wag vir 38 jaar vir die oomblik vir die water, wat maak dat ons met Bybels onder ons arms loop en vir almal vertel wat hulle nie moet doen nie. En hoekom kerke lyk soos wat hulle lyk, en hoekom mense lyk soos wat hulle lyk. En ek wil jou uitdaag in hierdie oomblik om jou hart sag te maak, om net soos wat Jesus in 'n plek ingestap het, waar dit stikkend was, te sê, staan op en loop. Lewe het gekom. Genade het gekom. Die engel sê, we can go boldly to his throne of grace. Sien ons genade vir my en jou. Sien Jesus begin deur sy hart vas te maak. En dan gaan dit verder en sê, toe 'n man eenmaal op pad was Jerusalem toe, af na Jerigo toe, het rowers hom aangeval. Hulle het hom kaal uitgetrek, hulle het hom geslaan, dat hy half dood bly lê en toe pad gegee. Dit gebeur toe daar 'n priester met daardie pad langs kom, en toe hy hom sien, gaan hy ver langs verby. Was jy ook al ver langs verby? Ek ook. Net so het daar ook 'n leviet by die plek gekom. En toe hy hom sien, gaan hy ook ver langs verby. Maar 'n Samaritaan wat op reis was, het op hom afgekom en toe hy hom sien, het hy hom innig jammer gekry. Nou die woord hier innig jammer is die woord compassion, dis dieselfde woord wat ons sien wat Jesus gebruik toe hy beweeg onder die skare. Sy het hom innig jammer gekry. Hy het na hom toe gegaan, sy wonde met olie en wyn behandel en hulle verbind. Toe het hy hom op sy ryp dier gehelp en na die herberg toe geneem en hom daar verder versorg. Die volgende dag haal hy 2 muntstukke uit en gee dit aan die eienaar van die herberg en sê, sorg vir hom, en as jy meer onkoste met hom het, sal ek jou betaal wanneer ek hier langs kom. Ons doen nie meer vandag so besigheid nie, nee. Wie van hierdie 3, vra Jesus vir hom, volgens jou, is die naaste van hom? En die wetgeleerde antwoord, die man wat aan hom medelee bewys het. En toe sê Jesus vir hom, gaan maak jy ook so. Sien hierdie oomblik. Sien 'n wetgeleerde. En wat wou seker maak dat Jesus optree volgens die wet. Hy sê, Here, wat moet ek doen om ewige lewe te kry? Hy sê, Here, God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel, al jou krag en hele verstand, jy met jou naaste lief hê soos jouself. Here, maar wie is my naaste? En ons lees hierdie storie. En die priester gaan verby. Sien, 'n priester was 'n persoon wat God verteenwoordig het. Die priester gaan verby. Die geleerdes gaan verby. Die pastore gaan verby. Die selgroepleiers gaan verby. Die worshipleiers gaan verby. Die Christene wat elke Sondag kerk toe kom, gaan verby. Maar die Samaritaan stop. Behandel hom en iets in sy lewe skuif. En Jesus dra die gesprek van wat ek moet doen. Nou wie word ek en jy? Jesus dra die gesprek van kennis van die wet na 'n lewe van liefde. Van die woord sê, wie God nie ken nie, sal liefde nie ken nie, want God is liefde, dis uit hom gebore, dis deur hom ingestel. En hy bring ook die band van volmaaktheid wat die liefde is. En Jesus skuif hierdie gesprek van die wet na lewe toe. In 'n oomblik waar ons weet, Jesus gaan in 'n seisoen in beweeg, waar hy ook gaan sterf, waar hy gaan kom om te vervul dit wat die wet was.
sodat ek en jy 'n nuwe lewe kan lewe, 'n volkome lewe in hierdie nuwe verbond, een onder God se liefde. En hierdie gelykenis skok hom. Die Samaritaan, die verwerpte buitestander, wys genade. Die kerk wys 'n vinger en die buitestander wys genade. Sien, die koninkryk van God word nie bewys deur wat jy ken nie, maar deur hoe jy liefhet. Hulle kerk, die koninkryk van God, die wêreld sê, die woord sê, die wêreld wag vir openbaring van die seuns en dogters van God, vir geregtigheid, vrede in en deur die Heilige Gees. In woord en in daad. Sien die impak wat ek en jy maak in ons skole, die impak wat ons maak in hierdie gemeenskap, die impak wat ons maak onder mekaar, het niks uit te waai met wat ek en jy weet nie. Maar hoe ek en jy kies om lief te hê. Hoe ek en jy kies om lief te hê. En ek glo in my hart profeties dat die kerk vandag staan tussen Johannes 5 en in Lukas 10 seisoen. Staan tussen hierdie twee oomblikke. En ek en jy kan kies. Gaan ons die mat sien? Of gaan ons die wonderwerk sien? Gaan ek en jy vinger wys na die mat toe in ons lewens? Of 'n mat toe in ander se lewens? Of gaan ons 'n vinger wys na die Messias toe? Gaan ek en jy kies om spasie te maak vir 'n wonderwerk? Die vraag is, gaan ons verbyloop by jou kerk of gaan ons afklim? Sien, ons het 'n keuse. Ons kan of na die mat verwys en dan nou beweeg, of ons lewens, dit wat ons doen, dit hoe ons praat, kan punt na hom toe, Jesus, die Seun van God. En ons kan spasie maak vir daai wonderwerk. 'n ware ontmoeting met Jesus maak jou nie net reg met God nie. Dit maak jou sag vir mense. Ek wil met my hart hoor vanoggend. 'n ware ontmoeting met Jesus red jou nie net nie. Dit maak jou hart sag vir mense. En hier is hoekom. Want die kondisie van jou hart sal geboorte gee aan dit wat moet lewe in die volgende seisoen. En ek word baie keer in my hart gekonfronteer. Sien, ons kan al hierdie preke preek en al hierdie Bybelstudie doen en ons kan al die Grieks en al die Hebreëus en al die oulike goed. Maar wanneer jou hart geword het vir mense, is jy besig om hierdie mandaat van Jesus Christus in jou lewe te mis. En ek wil jou vra vanoggend om jy weer jou hart kan sag maak. Of jy weer kan stil word, soos daai Samaritaan, soos daai buitestander. En jy kan sê, Here, help my om lief te hê soos wat U lief het. Here, ek weet ek kan nie, maar U kan. Here, ek weet hierdie persoon frustreer my verskriklik. Mag ek vanoggend kies om op my knieë te gaan en vir hom te bid. Sien, man, laas hulle kerk het ek en jy, ons kan bid vir ons kinders, ons kan bid vir ons kerk, en ons kan bid vir ons besighede, ons kan bid vir die nuwe seisoen, en dit wat die Here wil doen, en ons kan bid vir al hierdie vooruitgang, en vir nuwe goddelike verbindings in ons lewe, en ons kan bid vir eksponensiële groei, en ons bid al hierdie goed, maar wanneer laas het ons stil geword, en net vir ons vyande gebid? Wanneer ons stil geword, net weer ons harte sag gemaak vir mense? Sien, hier is die ontmoeting met Jesus. Stak en jy sal terugkom op 'n plek waar mense die liefde van God in en deur ons sal sien, omdat hy ons eerste liefgehad het. Ons kan kies of iemand of die Messias. Ons kan kies of ons wil aanry en of ons wil afklim. Maar wanneer ek en jy spasie wil maak, wanneer ek en jy die hande en voete van Jesus Christus is, wanneer ek en jy as die kerk, as instrument en liggaam van Jesus Christus 'n verskil wil maak in hierdie wêreld, dan moet ons hom weer vertrou om ons harte sag te maak vir mense
en uit 'n plek van liefde beweeg. En ek gaan vra in hierdie oomblik dat jy jou oë sal toemaak en jou kop sal buig, jou hoof sal buig. Die woord sê God is gees en God is almagtig en God is liefde. En dit is sy hartsbegeerte dat ek en jy sy liefde sal ervaar, dat ons in verhouding met hom sal wees. Miskien sit jy vanoggend hier. Miskien is daar vrae in jou hart. Miskien is jy vas in daai stelsel al vir 38, 40, 20, 50 jaar. Miskien was jy geleer dat jy moet presteer en kompeteer. En wanneer jy dit goed doen, dan sal daar vir jou deurbraak kom. Ek wil volgende weer verklaar dat die woord in Romeine 10 sê, jy is in opregte gebed weg. Ek wil jou verklaar dat hierdie nie 'n seisoen van prestasie of kompetisie gaan wees nie, maar 'n seisoen om te ontvang, sodat ek en jy kan uitgiet dit wat God in ons geplaas het. As jy hier is volgende en jy het nog nooit die geleentheid gehad om jou hart vir Jesus te gee nie, dan wil ek jou vra om vir my vinnig jou hand op te steek en te sak. Ek gaan jou nie vra om op te kom of vorentoe te kom nie, ek wil jy net vir my vinnig jou hand opsteek en sak. Dankie vir daai hande. Ek gaan vra dat ons as 'n kerkfamilie hardop saam bid. Ek glo dat Jesus die seun van God is. En dat hy gesterf het aan 'n kruis om vir die straf van my sondes te betaal. Ek weet dat ek 'n verlosser en 'n saligmaker nodig het. En ek kies vanoggend om die deure van my hart oop te maak en om U in te nooi. Ek bid dit in geloof en ek bid dit in Jesus naam. En almal sê, Amen. Kom ons geef vir 'n lekker hande klap.